Psalm 20 se 8ste vers staan die volgende woorde en ons maak dit ons woorde waarmee ons bely in wie se naam ons hier teenwoordig is en in wie se krag. Saam sê ons sommige vertrou op strydwaans en ander op perde. Maar ons vertrou op die naam van die Here ons God. En daarom, kinders van die Here, genade, barmhartigheid, vrede van God ons Vader, Christus Jesus, onze Here, in die troostvolle teenwoordigheid van die Heilige Gees. Amen. Ons loof die Here met skrifberuiming 1:2, strofe 1, 2 en 3. En ek nooi u om saam met my te staan as ons dit sing. As dit vir u moeilik is om op te staan, verstaan ons almal. Skrifberuiming 1:2, al drie die strofes en daarna neem u weer die sitplek in. Met vreugde doen ons belydenis van ons geloof, die apostoliese geloofsbelydenis. U en ek en ons as gemeente saam bely. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterwe het en begrawe is en ter helle neergedaal het, maar wat op die 3de dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap
van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Nou broer en suster, betree ons in die erediens, die moment waar die Here sy wet aan ons laat afkondig. En ons hoor dit aan om Christus wil. En daarom vanoggend, voordat ons na die Ou Testament bladsye blaai in die 2020 vertaling, lees ek aan u enkele verse uit Lukas 9. Toe het hy, dis Jesus vir almal gesê, as iemand my wil navolg, moet hy homself, moet sy haarself verloon en elke dag hulle kruis opneem en my volg. Want wie sy lewe wil red, sal dit verloor. Maar wie sy of haar lewe ter wille van my verloor, sal dit red. Want wat help dit 'n mens as 'n mens die hele wêreld as wins bekom het, maar aan jouself verloor jy alles en doen jou skade aan. Wie hom vir my en my woorde skaam, vir hom sal die Seun van die Mens hom ook skaam wanneer hy kom in sy heerlikheid en die van die Vader en die heilige engele. Dit verseker ek julle, sommige van die wat hier staan, sal beslis nie doodgaan voordat hulle die koningsheerskappy van God gesien het nie. En dan blaai ons na die Ou Testament en kondig ons die Here se wet aan vanoggend uit Levitikus 19. Die Here het met Moses gepraat en gesê, praat met die hele volksvergadering van die Israeliete en sê vir hulle, julle moet heilig wees, want ek die Here julle God is heilig. Elkeen van julle moet vir sy moeder en vader ontzag hê, en my sabbate moet julle onderhou. Ek is die Here julle God. Moet julle nie tot niks werd afgode wend nie. Gegode beelde mag jy nie vir julle maak nie. Ek is die Here julle God. Wanneer julle vir die Here 'n maaltyd offerslag, moet dit tot my voordeel strek. Op die dag wanneer julle offer, moet dit geëet word. Of die dag daarna. Wat tot die derde dag oorbly, moet met vuur verbrand word. As dit wel op die derde dag geëet word, is dit iets walgeliks. Dit is nie aanvaarbaar nie. Die een wat dit eet, sal sy sondeskuld dra, omdat hy dit wat heilig is vir die Here ontheilig het. Daardie persoon moet uit die volk verwyder word. Wanneer julle die graanoes van julle grond insamel, mag julle nie die kant van julle land skoon afoes nie, en die oesterreste mag jy nie optel nie. Jy mag nie die naoes van jou wingerd afoes nie. En die trosse wat val, mag jy nie optel nie. Vir die weerlose en die vreemdeling moet jy dit agterlaat. Ek is die Here jou God.
Jy mag nie steel nie. Jy mag nie lieg nie. En julle mag as volksgenote mekaar nie bedrieg nie. Julle mag nie in my naam 'n vals eed aflê en so die naam van julle God ontheilig nie. Ek is die Here. Jy mag nie jou naaste uitbuit en beroof nie. Jy mag nie die loon van 'n dagloner deur die nag by jou hou tot die oggend nie. Jy mag nie 'n dowe mens vloek nie. En voor die blinde mag jy nie 'n struikelblok lê nie. Jy moet vir die Here jou God ontzag hê. Jy mag nie onreg pleeg in die regspraak nie. Jy mag nie partydig wees vir armes of voorkeur gee aan belangrikes nie. Oordeel jou volksgenoot regverdig. Jy mag nie as 'n kwaadstoker tussen jou mense rondgaan nie. En jy mag nie jou medemens se lewe in gevaar stel nie. Jy mag nie jou broer in jou hart haat nie. Wys jou volksgenoot openhartig tereg. Jy mag nie 'n misstap teen hom of haar bly hou nie. Jy mag nie haatdraand wees en 'n wrok koester teen die kinders van jou volk nie. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Ek is die Here, julle God. Nadat ons nou die Here se wet aangehoor het, betaam dit ons om in gebed voor hom te kniel. Kom ons bid saam. Genadige Vader in die hemel, as U praat, luister ons. As U beveel, is ons gehoorsaam. As U troos, is dit vir ons 'n vreugde. As U woord aan ons bedien, is dit vir ons verreweg die beste wat op hierdie dag met ons kan gebeur. Daarom loof ons U dat U God is, dat U in die hoë hemele woon, maar dat U vaderlik toesien en kyk na ons handel, ons wandel, ons doen en laat. Ons prys U dat U ons God is en niemand meer, dat U feesgenot vir ons berei, dat ons kan saam wees in U woning, U naam, o grote koning, op ons lippe. U te dank dat ons belydenis van ons geloof kon doen. U te dank vir U wet. U te dank vir U woord, wat soos 'n lig is, wat uit die hoë hemele afstraal voort, sodat ons in U lig, die lig kan sien vir lewenspad en lewensomstandigheid en die werklikheid. Koester ons, Here. Maak ons ore oop om regtig te hoor U woord in ons hand, in ons hart, in ons gemoed. So bid ons saam en pleit in Christus Jesus naam dat U ons genadig wil wees, dat U ons wil omvou. Dat U in Jesus Christus se verdienste ons skuld, ons kwytskeld,
so kniel ons voor U in dankbaarheid en met verwondering. Amen. Ons gaan saam sing, geliefdes, Psalm 33, die 11ste strofe, en daarna kom die Here aan die woord met die skriflesing, en spontaan na die skriflesing, skrifberuiming 14:3, se 3de strofe. Nou, Psalm 33. Die Here aan die woord, as daar in Filippense 4 vers 2 tot en met 9 die volgende opgeskrywe is, vir elkeen van ons tot geloofsversterking. By monde van die Paulusmens as apostel sê die Here: Ek vermaan Euodia en ek vermaan Sintige om in die Here eensgesind te wees. Ja, ek vra jou ook, getroue medewerker, help hierdie vroue. Hulle het saam met my vir die saak van die evangelie gestry, ook saam met Clemens en my ander medewerkers wie se name in die boekrol van die lewe staan. Verbly julle altyd in die Here. Ek herhaal, verbly julle. Laat julle vriendelikheid aan die mense bekend word. Die Here is naby. Moet oor niks bekommerd wees nie, maar maak in alles julle versoeke deur gebed en smeking met danksegging aan God bekend, en die vrede van God wat alle begrip oortref, sal in Christus Jesus oor julle harte en gedagtes waak. Verder, broers, ons kan ook sê verder, broers en susters, alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat reg is, alles wat rein is, alles wat lieflik is, alles wat lof verdien. Ja, watter deug of watter prysenswaardige saak daar ook mag wees, rig julle gedagtes daarop. Wat julle van my geleer en ontvang en gehoor en in my gesien het, hou aan om dit te doen. En die God van vrede sal met julle wees. Tot daar.
Liewe gemeente, die fokusverse, Filippense 4 vers 6b tot en met vers 9. Met as tekstema Christen wees, in Christus stewig stabiel, omdat hy altyd in ons werk. Liewe gemeente, broer en suster, jongmens en kind, ek vra weer soos verlede Sondag, hoe gaan dit met u geestelike lewe? Meer spesifiek, want dit lê ingebou in die vraag wat ek vra, naamlik, is u en my lewenswyse geestelik van aard? Want ek vra, hoe gaan dit met u geestelike lewe? Ek vra nie, hoe gaan dit met wat u op 'n Sondag doen nie? Sê nou maar. Ek vra om Christus wil, is u lewenswyse geestelik van aard? Met ander woorde, u daaglikse lewe. Hoe gaan dit met u geestelike lewe? En mag ek sê, om duidelikheid te kry en duidelikheid te hê oor wat presies 'n mens se geestelike lewe behels, dis geen geringe saak nie. En dit volstaan nie by stilte tyd, Bybel lees, gebed, katekisasie, kerk toe gaan, ouderling wees, diaken wees nie. Dit volstaan nie daarmee nie. Dis veel meer as dit. Daarom is dit geen geringe saak. Dit is 'n saak van lewe of dood vir u siel. Hoe gaan dit met u geestelike lewe? En nou wil ek sê, as die Paulus mens sy pen opneem en onder leiding van die Heilige Gees oor, hoor mooi, geestelike stabiliteit begin skryf, kan 'n mens gerusheid maak om te lees en dit weer te lees en nog 'n keer en dit te bedink wat hy presies sê. En daarom met Filippense 4 vers 2 tot 9 as God se woord in en vir u lewe met kernuitsprake oor die geestelike lewe, dink ek moet ons fyn luister. En ons as nuut gekoopte mense in Christus verlustig in wat Paulus sê. Hy praat oor geestelike stabiliteit. Hy praat oor wat in 'n mens se lewe 'n werklikheid is, 'n lewenswyse is, sodat 'n mens nie soos 'n kurkprop op die oseaan van die lewe, dan onder die golwe, dan bo, dan op die strand, dan in die diepsee is nie. Maar stabiel.
En kom ek sê, wat beteken stabiliteit? Dit beteken soveel in Afrikaans as standvastigheid. Dit beteken soveel as ewewig of baie belangrik balans. Sien nie, geliefde gemeente, dis die eienskappe wat skaars geraak het in 'n deurmekaar wêreld. Standvastigheid, ewewig, balans. Want onthou nou, baie belangrik, moet dit nie vergeet nie. Die spesifieke naam Christen identifiseer gelowiges met Jesus Christus. En ons Here Jesus is die mees perfekte, mag ek sê, model wat ooit op hierdie aarde geleef het, spesifiek met betrekking tot sy onwrikbaarheid, sy dapperheid, sy integriteit, sy stabiliteit, sy rotsvas wees. Niks het hom van die spoor af gedwing nie. Nie eers die Fariseërs en die skrifgeleerdes. En hierin moet u en ek die Here Jesus volg. Dis wat dit beteken om 'n Christen te wees. Jy identifiseer jouself met Christus. En hierin moet u en ek hom volg. 'n Bevel wat 'n mens herhaaldelik in die Nuwe Testament vind. Ek noem 'n drietal. Gaan lees dit gerus weer raak. Galasiërs 5:1, Efesiërs 6:11 en 13, 1 Petrus 5:9 en 12. Nou, hoe lewe 'n Christenmens wie se geestelike lewe stabiel is? Kom ons sê, hoe leef 'n mens, 'n Christenmens, met wie dit goed gaan in sy of haar geestelike lewe? En daarom vanoggend 'n opvolg, 'n tweede preek oor goed, gesonde geestelike lewe. Is u geestelike lewe gesond? En nou het ek gesê, vanoggend is 'n opvolg van verlede Sondag. En ter wille van ons almal, en spesifiek ter wille van hulle wat om watter rede verlede Sondag nie hier kon wees nie. Filippense 4 vers 2 en 3 sê die apostel, 'n gesonde geestelike lewe is 'n lewe van eensgesindheid. 'n Mens wie se geestelike lewe gesond is 'n man, is 'n vrou, is 'n kind wat 'n weersin het in twis en tweedrag. 'n Mens wie se geestelike lewe gesond is die mens wat gate grou om die strydbuile te begrawe.
ook in die kerk. Vers 4. Iemand met wie dit geestelik goed gaan, is iemand wat lewe met blydskap. Opregte blydskap, volkome blydskap, op grond van wat Jesus Christus vir u en my gedoen het. Blydskap wat by omstandighede verbykyk en Jesus raak sien, hom kyk. En hierdie blydskap, broer en suster, is aansteeklik. Vers 5. As dit goed gaan met 'n mens se geestelike lewe, sê Paulus, dan is u en ek inskikkelik teenoor alle mense. En ons het verlede Sondag vir mekaar gesê, die betekenis van die woord inskikkelik is ook buigsaam en redelik. Nie net ek is reg nie. Mag ek jou hoor, my broer en suster? Ek is buigsaam. Vers 6. Iemand met wie dit goed gaan, geestelik, is niks besorg nie. Ja, dat staan daar, want die Here is naby. Die Heilige Gees is in u en my. Besorg. Oor niks. Want die Here is naby. En nou, Filippense 4 vers 6b en 7, geestelike stabiliteit stel u en my in staat om te kan sê, waarom kwel ek my as ek kan bid? Iemand wat geestelik stabiel is sê, dit gaan mank met my. Dit gaan nie goed nie. Daar's 'n klomp dinge wat kwel. Ek het baie bekommernisse, maar ek kan bid. Ek kan met die Here daaroor praat. In 'n mens se geestelike lewe. Waarom jou kwel as jy met God kan praat? En sê iemand so mooi, gebed moet dankie insluit. Hoekom? Net omdat God bereid is om na u en my te luister. 'n mens wat geestelik stabiel is, sy gebed vra nie net, maar sê dankie. En ware vrede, gaan kyk hierdie 2 verse, in die ou wêreld en lewe word nie deur menslike planne bewerk nie. Dink 'n bietjie aan die tydsgewrig waarin ons lewe, nê.
waar individue in die wêreld sê, ek sal wêreldvrede bewerk. U weet waarvan ek praat. Maar ware vrede in hierdie ou wêreld en lewe word nie deur menslike planne bewerk nie, maar alleen deur Jesus Christus, vrede wat God gee. Kom lê diep in 'n mens se hart. Daarom gaan dit alle verstand te bowe. Vers 8. Skrifverklaarder sê by geleentheid, en dit was vir my mooi en ek deel dit met u, ons moenie in die kerke vir mense alleen, ons dominee sê, julle moet julle harte verander nie, maar predikers moet ook sê, broer en suster, ons moet ons koppe verander. Daarom Filippense 4 vers 8 sê, u is wat u dink. Dink 'n bietjie. Is gelukkig of ongelukkig waar? U is wat u dink. En waaroor dink iemand met wie dit goed gaan in sy of haar verhouding met die lewende God? Gesonde geestelike lewe fokus op goddelike deugde. Godvreesende denke. Dit beklemtoon 'n lewe van geloof en ontzag vir die Here. Versigtig dink getuig van 'n stabiele geestelike lewe. Versigtig dink voor ek doen en voor ek praat. Kom ons stel dit ons ten doel om in die week wat ons ingegaan het te fokus, te dink oor alles wat waar is, edel is, reg is, rein is, mooi is, prysenswaardig is. Kom ons beloof mekaar om vir 1 week, as ek dit so mag stel, nie net die negatiewe te dink en dat dit uit ons gemoed uitborrel nie. Die negatiewe van hoe dit gaan en wat ons nie het nie en ons dink ons in die verdrietigheid in. Maar Paulus sê, dink oor die deugde van God. Bedink dit. Dit beteken, pyns daaroor. Dit beteken, gee dit in my gemoed 'n ereplek en laat dit die koers en gedrag van U in my lewe bepaal. Vers 9. Voor ek hierdie vers vir u lees, hoe gaan dit met die geestelike lewe? As u nou moet sê, na aanleiding van hierdie Godsopenbaring,
Vers 9, ek lees vir hierdie vers uit Filippense 4, omdat dit soms onderbeklemtoon word, en dit mag nie. Vers 9, wat julle van my geleer, dis Paulus aan die woord, en ontvang en gehoor en in my gesien het, hou aan om dit te doen, en die God van vrede sal met julle wees. Dis 'n vers met 'n belofte. Nou wil ek sê, hoe onberispelik was Paulus se lewe in Christus nie. En hoe chaoties was Paulus se lewe sonder die Here Jesus Christus. Hy was 'n vervolger van Christene. Hoekom? Want Paulus was koninkie. Maar toe die Here hom platslaan op die pad na Damaskus en vir hom sê, my liewe mens, waarom vervolg jy my? Het daar in Paulus 'n nuutheid gekom. Ek gaan tel 'n bietjie die briewe en die boeke van die Nuwe Testament. Die meeste gaan jy skryf agter die naam van Paulus. Toe die Here God hom voor die bors vat, van daar af het dit met hom goed gegaan. En daarom, hoe onberispelik was Paulus se lewe in Christus nie. Dit het met hom geestelik goed gegaan. En nou sê hy, Filippense, en hy sê dit terwyl hy in die tronk sit. Wat ek vir julle sê, is wat die Here, die lewende God, deur my sê. Vers 9 sê, broer en suster, in die Julie maand Sondag 2026, Paulus sê, wat ek verkondig, werk. Dis nie 'n storie nie. Dit werk. En as jy dink dit werk nie, kyk om Jesus ontwil na my. Deur die Heilige Gees bekwaam om in 'n vodde, nat, muwe Romeinse tronksel te sit en die brief van die blydskap te skryf. Het gaan goed met my. Daarom vers 9. Dit werk. Gehoorsaam, sê die vers, God se standaarde. En wat dan? Die God wat vrede gee, sal by jou wees. Wat wil 'n mens meer hê? En die vrede wat God gee, is die vrug van ons versoening met hom deur die verdienste van Christus.
Party van ons sê die 3de kwartaal lê voor. Party van ons sê die 2de semester lê voor. Al wat ek vir u wil sê is, ek hoop in die naam van Christus Jesus, dat dit uitstekend goed gaan met u geestelike lewe. Amen. Kom laat ons dank sê. Onse Vader, u woord is lewenskragtig, wat lewe uit die dood gebied. Ons buig onvoorwaardelik voor u gesag en die gesag van u woord. En ons let op ons eie lewe. Hou ons elkeen in die hand. Bewaar ons, koester ons, wees ons genadig. In dag en tyd, en in die nuwe week, skooldae wat begin, elke onderwyser, elke skoolhoof, universiteit, elke dosent, elke prof, elke rektor. Maar Here, vanuit ons midde, ook ons gebed om vrede. Die vrede wat alle verstand te bowe gaan, vrede in gemeentes, vrede in kerkverband, vrede in die wêreld. Vrede te midde van intense oorlog tussen 'n wêreldmoondheid en 'n ander land. Gedenk die onskuldiges wat in bombardemente omkom, geboue wat intuimel, kinders wat rondhardloop, vrouens, mans wat nie soldate is nie. Here God, ons bedink u waarhede en ons pleit om u genade. Om Jesus ontwil. Amen. Broeder en suster, ek deel graag voordat ons saam sing en die seën van die Here mag ontvang, die volgende notas. Ons verwelkom in besonder nuwe lidmate en gaste. Ons verwelkom vir Suster Mimi Harold wat na 'n groot operasie vanoggend na 6 maande vir die eerste keer saam met ons kon aanbid. Ons loof die Here vir u teenwoordigheid. Hier aan my linkerkant sit 3 manne, maar die een is lidmaat in die gemeente. Die ander 2, my 2 kleinseuns wat Kaap toe vertrek. Sterkte en seën.
en groete vir pappa en mamma. Die approbasies, suster en broer, met groot blydskap aan u te vermeld dat Pieter Hertzog en André Viljoen die roeping van die Here gehoor het en op die roeping ja gesê het. Ek kan nie anders as om te sê André en Pieter dankie. En ons loof die Here. Volgende Sondag weer tee en koffie na die erediens. Volgende Sondag aand weer 'n aanderediens, die dankoffergawe vir wie dit moontlik is vir die Montana Poort Kerkkas. Die verjaarsdag, hartlik geluk, lidmate 19 tot 25 Julie. Die name het op die flitsbord verskyn en mag u 'n geseënde jaar belewe. Ons dink aan Suster Corrie Coetzee, wat vir 'n lang tyd reeds ernstig siek is en wat begeer om die eredienste by te woon, en ontvang haar groete in ons Here. Broeder Joe Coetzee word môre in die Jacaranda Hospitaal opgeneem vir 'n mediese prosedure. Ons dink aan hom. Broeder Christo Fik, wat hier regs van my sit, word die 22ste Julie in die Wilgers Hospitaal opgeneem vir 'n hartprosedure wat vir my so sensitief klink dat ek dit amper nie eers wil oorvertel nie. Christo, mag die Here jou ook in die narkose slaap styf vashou en op sy tyd wakker maak. Dan het ek via die Wykste Jaken berig ontvang dat Suster Marina Tron in die dae wat verby is, 'n vriendin, 'n broerskind, 'n skoonsus aan die dood afgestaan het. Ons dink ook aan haar. Suster Margriet Joubert word, so bid ons, eerskomende donderdag in 'n hospitaal in ons stad opgeneem, en ons bid dat die operasie en behandeling sy loop kan neem. Ek sluit af deur saam te fokus op broeder Rein Isner, wat hier reg voor my sit, die eggenoot van Suster Karen. Suster Karen was in die dae wat verby is baie ernstig siek. Maar sy is uit die hoë sorg, intensiewe sorgeenheid van Groenkloof Life ontslaan, en kom ons bid saam dat die kanker in remissie sal gaan, sodat Rein se vrou 'n beenmergoorplanting kan kry. Hou haar in die gebede saam met broeder Rein in 'n gees van blydskap, want die Here is naby. Ons gaan staan en hartlik saam sing voor ons die uitstuurseën van die Here mag ontvang, Skrifberuiming 14:1 se eerste strofe. Daarna die seën van die Here en ons Amen lied, waarna ons dankbaar van hier huis toe gaan.
Geliefdes, julle mag van hier gaan in vrede, met die seën van die Here oor ons uitgespreek. Kind van God, die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees ons Trooster, sy met u almal. Amen.